Digkonture, aflewering 13. Digters uit die 40er jare. Watermeyer, Toerien, Skolts en Cousins. Lewenskonteks. Hierdie digters wat in die 40er jare gedebuteer het, is gebore na die Eerste Wêreldoorlog en hulle die Tweede Wêreldoorlog gesien, 1961, die Republiekwording en die Grensoorlog. Almal behalwe G.A. Watermeyer het 1994 die Nuwe Suid-Afrika gesien. Konture van ons Suid-Afrikaanse digterslandskap. Voorlesings uit Digters en Digkuns van P.J. Nienaber, G.A. Watermeyer. Watermeyer het die volgende digbundels gepubliseer: Sekel en Simbaal, 1948, die Republiek van 1000 jaar, 1957, Taalfees Kwatryne, 1961, Bitterbrood, 1965. Hy is op 15 Oktober 1917 in die Sneeuwberge in die distrik Middelburg Kaap gebore. Sy skoolopleiding het hy tot standaard 6 ontvang in die Goewermentskool op hulle plaas en 1932 gaan hy naar die hoërskool op Middelburg. 1937 aanvaar hy betrekking in die staatsdiens in Transvaal. Hy is tyd lang op Vaalaards en Middelburg werkzaam. Hy studeer in 1940 op Stellenbosch, maar onderbreek sy studies weens geldgebrek en werk in Johannesburg as boekhouer, totdat hy in 1949 inskryf as student aan die IKOVS. En daarna is hy na Johannesburg en maak groot opgang in die reklamewereld. Hier is sy oorlede op 2 Junie 1972. Daar het van G.A. Watermeyer die volgende digbundels verskyn: Sekel en Simbaal, 1948, die Republiek van 1000 jaar, 1957, Taalfees Kwatryne, 61 en Bitterbrood, 65. Van sy verse het al eerder bekend geraak in bijvoorbeeld die Huisgenoot en in die bloemlesing Stibeel, 1946, wat D.J. Opperman en F.J. Leroux saamgestel het uit ongebundelde gedigte van jong belovende Afrikaanse digters en digteresse wat nog nie een selfstandige uitgawe aangedurf het nie. Die kritiek het Watermeyer uitgesonder as een van die belovendste bijdraers, hoewel daarop gewys is dat geen een van hulle op spraakwekkende vers gelever het nie, soos N.P. van Wyk Lou met die gesprek van die dooie siele en Elizabeth Eybers met Maria in hulle eerste bundels nie. Die eerste van hierdie aankomelinge wat 'n bundel uitgegee het, was Watermeyer. Die titel daarvoor was 'n gelukkige fonds, want dit vat bondig die twee hoofthema's van sy poesie saam: Sekel as 'n sinnebeeld van koringsny en die vreugde van die landelikse bestaan, en Simbaal as 'n simbool van die danslied en sinnelike lewensgenieting. Dit stel terselfde tyd die plaas en die stads bestaan teenoor mekaar, soos reën in die voorwinter, lucernsny, oestyd, hings, dood van die wilde gans en bitter hart van die eerste, en aan 'n gestorwe beminde, vreemde vrou, dansende vrou, belade op die dronkpartij en belydenis van die ou man, as titels van die tweede groep, laat vermoed. Die sleutelgedig tot die derde groep is Stadsbestaan en die vijfde sluit net in die belade van die bedorstige jagter. Ook in die klein siklus sing hy sy hartstog uit in verse wat dikwels verras deur buitengewone sieninge wat hy kry uit sy verbondenheid met die landelike. Maar as hy is geen digter wat hom aan 'n strenge tug kan onderwerp soos Opperman nie. Daarom is sy voortbrengs ook van 'n ongelyke gehalte, waartoe in staat is blyk die opvallendste uit Reën in die voorwinter,
die eerste gedig tot sy bundel. Barend J. Toerien. Barend J. Toerien is op Porterville in 1921 gebore. Na afloop van sy skoolloopbaan studeer hy verder op Stellenbosch en aan die Universiteit van Kaapstad. In 1947 het hy na Londen verhuis en later na New York, waar hy 22 jaar lang gewoon het. Na een verblijf van sowat 2 jaar in Suid-Afrika, het hy in 1973 weer na die VSA teruggekeer. Toerien het in 1946 gedebuteer met 'n vers wat in die bundel Stibeel opgeneem is. Sy eerste bundel gedigte verskyn eers in 1960. In 1963 volg 39 gedigte en 'n lang soeie verliese en aanklagte in 1973. In 1975 publiseer hy Elisies en Elegieë oor vee transfusies, wat algemeen as 'n belangrike bydra tot die poësie van die 70er jare beskou kan word. Barend J. Toerien het as digter bekend geword sedert die opname van 'n gedig van hom in Stibeel in 1946. Eers in 1960 egter verskyn sy debuutbundel gedigte. Baie van die gedigte word gekenmerk deur 'n romantiese ingesteldheid en tipies romantiese elemente val op die natuur, die jeug en jeugbeelde, ouderdom en die dood ensovoorts. Maar belangrik is ook die geestigheid gepaardgaande met 'n ligte speelse taalgebruik in sommige verse. Daarby sluit aan die satiriese vers, want Toerien kyk met 'n kritiese oog na die Suid-Afrikaanse samelewing. Soos sy eerste bundel vertoon ook 39 gedigte 'n losse samenstelling. En te midde van 'n aantal gedigte wat Toerien se vermoë bevestig, bevat die bundel ook heelwat verse wat om die tamheid van siening of om vers tegniese tekortkominge nie bevredig nie. Verliese en aanklagte bevat gedigte wat in twee afdelings, die twee elemente van die titel, ingedeel is. Die verliesverse is dikwels persoonlik van aard, oorwegend elegies van toon en sluit aan by die vroeëre verse oor die dood, afskeid in verskillende vorme ensovoorts. Die teenstelling verlede hede word beklemtoon met suggesties dat elemente van die verlede inspeel op die hede, soms nog die hede bepaal. Die aanklagte is skerp sosiaal-kritiese verse, politieke verse, satiriserend, ontmaskerend, beskuldigend. Vanuit sy Amerikaanse verblyf kyk en skryf Toerien, waar ten spyte van die skerp toon, spreek die verse van opregte bewoonheid en bely hy steeds sy verbondenheid aan die land. En hierdie ou weelys, weet hy sal verdom weer altyd terugkruip, altyd weer na sy enigste plek. Het kom uit slotsom uit. Elisies en Elegieë, Oorvee en Transfusie staan as bundel hoër as die vorige drie, en Toerien toon hierin sy werklike vermoë. Johan Juul in die Volksblad van 31 Maart 1976 skryf oor hierdie bundel, en ter waarheid is alles op die ou end 'n fyn spel. Spel met tyd, spel met syn en skyn, spel om oomblikke vas te vang. Alles helaas is spel met en om woorde waardeur die Elisies en Elegieë, Oorvee en Transfusies gestalte kry. Tematiese lyne uit die vorige bundels word voortgesit. Opvallend is die subtiele sosiale kommentaar en satire. Verbloemde maar treffende selfspot kom soms ook voor. Merwe Skols. Hendrik van der Merwe Skols is op 8 Julie 1924 te Utrecht, Nederland gebore, die oudste seun van professor H. van der Merwe Skols. Hy ontvang sy skoolopleiding in Bloemfontein aan die Laerskool President Brandt en die Hoërskool Sentraal. Daarna studeer hy aan die destydse IKOFS en behaal die BA graad met onderskeiding in sy hoofvakke Afrikaans, Engels en Geskiedenis. Aan die PU vir CAO verwerf hy ook die graad MA met onderskeiding. Ongeveer 3 jaar lank is hy as lektor in Nederlands Afrikaans aan IKOFS voordat hy met 'n ander studiebeurs na Nederland vertrek om aan die gemeentelike universiteit in Amsterdam te studeer. Hy verwerf die doktorsgraad en word aangestel as professor. Hy keer terug eers na Pretoria en daarna na Kaapstad.
Hy is tans hoof van die departement Afrikaans en Nederlands aan die Universiteit van Stellenbosch. 1947 het sy debuutbundel Vlugtige Spore verskyn. Na een stilswaai van bijna 3 dekades waar tydens hy wel een aantal gedigte en standpunte gepubliseer het, verskyn sy tweede bundel Grimas in 1976. As literator het hy deur die jare heen ook verskeie publikasies gelewer. Merwe Skool se debuut Vlugtige Spore was beskeie van opset, maar ten spyte daarvan en ten spyte van onbevredigende momente het dit toch 'n belovende jong digter aangekondig. Dit het hoofsaaklik stemmingspoesie bevat, verrassend vry van selfgesentreerdheid. Die versvorm is oorweldigend vry. Klank en ritme speel 'n belangrike rol en die beelding is dikwels geslaagd. Eers in 1976 publiseer Skool weer 'n bundel Grimas. Die titel Grimas suggereer dadelik die idee van spel, van 'n sinies geamuseerde waarneming, maar ook van 'n oënskynlik ongeërfde betrokkenheid. Henning Snyman van Beeld sê dit 11 Oktober 1976. Dit is dan wesentlike aspekte en elemente van die werklikheid en van die menslike bestaan wat hier belig word uit die benaderingshoek dat alles grimas is, skyn, spel. Die taal is nou die middel waardeur hierdie spel gekyk moet word om die werklike essensie raak te sien. Daarom staan die taal self sentraal in hierdie poesie. Spel, deur en in die taal. Ironisering, relativering, ontluistering, ontdekking. Noukeurige ontleding van en die beelde en die struktuur en die taal self, woordgebruik, syntaksis ensovoorts, bied dus dikwels die sleutel tot hierdie gedigte. Sheila Cousins. Sheila Cousins is op 9 Augustus 1922 op Moravia naby Piketberg gebore. Weens die aard van die werk van haar vader, ontvang sy haar skoolopleiding by 24 verskillende skole, totdat sy in 1938 aan die Hoër Meisieskool Pretoria gematrikuleer het. Aan die Natalse Universiteitskollege Pietermaritzburg behaal sy haar BA graad in skoonheidkunste en 'n onderwysdiploma. In 1948 is sy na Amsterdam en studeer in die grafiese kuns. In 1957 trou sy met 'n Spaanse sakeman Joan Saladrigas en woon nou in Barcelona. In 1974 is sy ernstig beseer toe 'n gasstoof in haar gesig ontplof het. Hierdie gebeurtenis en die byna 2 jaar wat sy in die hospitaal deurgebring het, het 'n duidelike neerslag in haar poesie gevind. Nuwe produktiewe fase het op die ervarings gevolg. Haar debuutbundel Plektrum, 'n plaatjie waarmee op snaarinstrumente getokkel word, verskyn in 1970 en word bekroon met die Ingrid Jonker prys en die Eugene Marais prys en die W.A. Hofmeyer prys. In 1978 verskyn 2 verdere bundels, die Swart Kombuis en Verf en Vlam, kort na mekaar. Sheila Cousins het haar eerste ernstige gedig geskryf op 9-jarige leeftyd. Daarna wen sy deur haar skooljare heen eerste en tweede pryse vir poesie en tekenwerk in die jaarlikse kunswedstryde. Tydens haar studentejare verskyn verse in Engels en die NUC Student Magazine vanaf 1942. Verskyn Afrikaanse gedigte in die Huisgenoot, later in Standpunt en dan in Stibeel nommer 2. Vir haar debuutbundel Plektrum in 1970 word sy met die Eugene Marais prys bekroon. Met Plektrum word binne 'n klein bestek 'n veelkleurige wêreld betrek. Na onderwerp staan daar heel wat oor kuns as onderwerp en beeld, oor plekke, oor menswees. Na benadering is daar kommentaar, 'n bietjie liefde, 'n duidelike godsdienstsin. Daar is ook waarderings, herinneringe en 'n kliniese kyk op wat en soms 'n siniese selfbespotting of speelse benadering, tesame met verwondering en smeking. Cousins hanteer elkeen van hierdie benaderings, onderwerpe en idees met gesag, menslikheid en vakmanskap. Dit sê PG Du Plessis in Jaarboek van Afrikaanse Akademie 1971. Sheila Cousins dig nie net nie, maar is ook skilderes soos die gedig Tuin duidelik toon. Toe die gedig oorspronklik gepubliseer is, het sy dit Henri Rousseau genoem, 'n Franse skilder wat eksotiese skilderye gemaak het, kleurryk.
Die digteres ondervind geluk in die aanskouwing van die pou, sy raak in werkelijkheid sintuiglik bedwelm. Met die twee bundels, die swart kombuis en verf en vlam, bou Sheila Cousins voort op een reeds veel geroemde digterskap, hoewel albei bundels ook minder bevredigende gedigte insluit. In die swart kombuis word verskillende verwysingswerelde, onder meer die godsdienst, die mythologie, die skilderkuns en die woord benut en thematies op mekaar betrek. Johan Juul in die Volkspart van 29 September 1978 van die centrale thema soos volg saam. Breedweg gestel gaan het om fysieke en geestelike verandering deur loutering tot de staat van suiwerheid. In geheel is het een hoogs verwikkelde bundel wat getuig van bedrewe vakmanskap. Ook in verf en vlam lewer Cousins verse wat met haar beste vergelyk kan word. Hoewel heel wat minder geslaagde verse ook opgeneem is, die heiligheid as thema staan ook in hierdie bundel sentraal.